So wil jy dik implemente rondsleep, nee, maar jy is nie lus vir 'n ding wat knak nie en jy's moeg diesel betaal. Okay, kort jy 10.50. Praat jy met Nico, hy gaan my vertel hoekom het hy oorgegaan na 10.50 toe. Wat is sy ervaring op hierdie vent tot dusver en ook jy net 'n 10.50, hy het 'n 720 ook. So kom ons vind 'n bietjie uit. Nico, hoe lyk dit? Goed en self. Nee, doodstil rustig. As sy. Luister, julle is hierso naby Middelburg area wat julle boer. Gee my net so vinnige opset. Wat is die verskillende gewasse? Hoe lyk julle boerdery opset? So ons doen net mielies. Ja. Nie sojas of enige snaakse ding wat ons mee gaan sukkel nie. So ons doen Baie slim, nee. Okay, so vent 10.50 hier agter my. Of agter jou actually, nie agter my nie. Sê vir my hoekom het jy besluit spesifiek om oor te gaan vent toe? Ons het die John Deere's en die Keise almal gedemo. Die dieselverbruik op die vent was omtrent 20% minder as die ander. Met dieselfde implement. Selfe implement, selfe diepte. Ons het hierdie een afgehak, dan haak ons die ander, dan werk ons 'n uur en dan gebruik ons die diesel. Hierdie een op so 20% minder uitgekom. En waar jy nou met hierdie lemken hardloop ons so 13,5 km/h. Ja. En dan gebruik ons so 5 liter per hektaar. Yes, want dit is gewoonlik 'n 8 liter implement give or take. Ja, jy kan partykeer kyk na 10 liter, hang af van jou grond en so, maar op hierdie stadium gemiddeld hardloop ons 5 liter. En sê vir my, want as jy nou gaan kyk na jou knakkers en daai tipe van goed, trek die trekker daarom actually saam met hulle. Ja, so ons het hom gedemo teen 'n 500 Steiger en 'n 500 John Deere of 'n 15 eintlik. En hy het saam met hulle gehardloop. Hulle was knakkers. Hierdie is nou nie 'n knakker nie, maar hy het saam met hulle gehardloop sonder probleme en baie gemakliker, moet ek nou self sê. Want kyk, dis een van die goed wat 'n paar ouens al vir my gesê het, hoekom hy meer hou van die vent is, dis 'n trekker en jy kan hom vir baie ander goed nog steeds ook gebruik. Dis Inderdaad. nie net vir rip en swaar bewerkings nie. Ja. So wat hom lekker maak is hy's kort, hy's nie so lank soos 'n Steiger nie. En dit werk baie beter op die draaie waar jy nou moet draai. Veral hier waar die drade naby is en die kraglyne is baie gemaklike trekker om mee rond te beweeg. Jy het nie die lang trein wat jy het met Yes, ja, so jy het nie 'n dubbelsoom nodig om te draai nie. Jy kan in die wenakker kan jy draai en teruggaan. Sê vir my, hoeveel meter is dis nou Ruben 12? Hoeveel meter is hy? Hierdie is 'n 8 meter. 8 meter. Okay, Yes. so hy het 'n paar perre nodig. Ja. En hierdie sê mos as sy party trick, hy kan mos actually push-ups doen die trekker. Hy kan push-ups doen, ja. Maar vind jy dat daai regtig help om daai voorste wiele wat hom vasdruk op die grond met jou traction? Baie. Nee, dit help baie want veral waar dit nou bietjie ongelyk is. Kom ons sê jy's nou naby 'n kontour en is bietjie skeef. Waar hierdie dan maak hy dan nou so dan hy trap baie beter vas as 'n vaste as. Jy weet ek het actually nog nie eens daaraan gedink nie, maar daai maak definitief sin. Nou kom ons vat hom gou vir 'n spin. Dan wys jy my 'n bietjie wat steek in die ouetjie. Right, so jy het nou basies, kom ons kyk gou so airbrake om mee te begin. En presisie gewys. Ja, so RTK elke ding soos wat jy sal hê op die ander trekkers. Maar die nou staan hy doodstil, maar die stuurwiel staan stil, maar die wiele draai. En wat dit nou lekker maak, hy het cruise control in. So al wat jy doen, jy klap hom regs. Ja. Jy los die vet en hy gaan self. En dan besluit hy nou self, okay, right, einde van die storie. Jy het nog gesê hoe vinnig moet hy gaan? So 13,5 km/h. O, daar het jy hom nou 13,5. Ja, so hy bou nou self sy spoed op teen die laagste RPM wat hy kan. En daarso sit jy nou met 1300 RPM's. Yes, 13,5 km/h. En hy weet nie van die implement nie. Nee, ek meen hy voel hom nie. Jy kan 'n 9 meter met hom trek, maar ons het agtergekom met die kleiner implement, jy kry baie beter dieselverbruik en jou spoed is hoër en jy doen dieselfde hektare. So hoekom jou trekker meer as jy kleiner implement selfde hektare 'n dag doen? Ek wil net gou daar probeer kyk, nee, want hierdie is nog vir my baie interessant. Ja. As jy daar kan sien, ek hoop nou mense kan hom sien op die kamera soos jy met die oog kan sien, daai shock van hom wat hy hom basies vat
Jy kan actually sien hoe hy hom vasdruk, né? Yes, ja. En wat hom lekker maak is, omdat dit nou, ons is direk agter die ripper, so die land is rof. Die ripper sit nie rollers op nie. So die land is rof en ek meen, gemaklik. Dis nie dat jy môreoggend jou niere nog soek daar waar jy laat val het of iets soos dit nie. En wat ek meen, hierso as jy nou klaar is, dis jou saadbed, jy kom nou net met 'n planter in, Yes, ja, dis my saadbed. So al wat nou die planters is hier agter, so hulle jaag ons. So ons moet bietjie laat loop. En okay, en dan julle het 'n 720 ook. Ek neem aan julle het hom dan nou vir 'n planter trekker. Nee, ons strooi met hom. Ja. Want omdat hy met die 27 gebruik ons so 1 liter per hektaar met die strooier. Ja. Ja, so ons gooi so 1 keer 'n week diesel in. Ek moet nou net sê, die grootste probleem met hom is hoeveel keer het jy al sonder diesel gaan staan want hulle vergeet. Hy sê daarom vir jou as jou diesel klaar is. Jy moet net onthou. Maar ja, nee, dit werk bitter lekker. So hy's baie lig op diesel en omdat ons direk met die strooier agter die ripper hardloop, is die grond nou maar dieselfde as wat ons is. Sorry, So, net jy wil gevindig ook op nie jou ry draai, né? Ek meen as jy nou kyk hierso, dis 'n baie skerp draai wat ons nou hier moet deurtrek, Yes. né? En ek meen jy het net een keer gereverse en dan baie vinnig, baie maklik. Jy gaan sukkel om hierdie met 'n knakker gedoen te kry. Die grootste probleem nou met hierdie is jy moet kyk dat jy nie jou implement hak nie omdat hy so skerp draai. Wow, ek hoor. So dit is 'n probleem. Jy moet nogal wykie wees want hy draai so skerp, jy hak daai wielietjies op die hoek. Hak jy teen hom. Nou moet jy wykie wees. Jy moet wykie wees, ja. Anders gaan jy helemaal hak. Okay, volgende vraag. Hier's nou 'n klein huisie vol knoppies hierso. Yes. En kyk, toe ek nou die eerste keer in 'n vent wat ek gou die ding net moes wegtrek, toe sit dit vir my baie intimiderend want ek weet nie wat doen wat nie. Maar is dit 'n kwessie van om hom op te stel om mee te begin? Vat maar 'n bietjie tyd, maar as jy hom dan so het, dan is dit maklik. Ek sal nie sê as dit vat tyd nie. Ja. Dis baie maklik. Hierdie wielietjie hierso is jou spoed. Daai enetjie. So dit Ja. is baie maklik. Jy rol net jou wielietjie. Ons ry nou 13. Ry ons 13 en 'n half. Jy weet, dis nie moeilik nie. Al wat bietjie tyd vat is om jou hidrolies op te stel, Ja. maar dit is ook die lekker ding van die trekker. So jy kan jou pype daar agter die mekaar sit soos wat jy wil. En jy sê vir hom watse valve bank wil jy hê moet op watse knoppie werk. So jy plug hom net in en dan maak jy hom net so jy wil en al jou knoppies bly altyd dieselfde ding doen, Bly maak nie dieselfde saak wat jy knop. waaraan. Ja, so as ek nou byvoorbeeld my optel by die 4de valve bank inplak, sê ek net vir die trekker, maar ek wil hom by my eerste een hê. Hy sit hom by die eerste een en dan werk jy met die eerste een. Dis so. Ja. So Baie lekker. nie so moeilik as jy net weet wat jy basies wat jy doen. Dit is bitter maklik om dit te doen ook. Dit is nie eers 'n moeilike proses nie. Ek gaan jou nou wys. Dit is net hier weer in die ry kom, dan gaan ek jou wys. Cruise control aan. Klap hom net in. Ja, klap hom net soontoe, cruise control aan. So al wat jy doen, jy gaan daarso is jou silinders, daar kan jy nou hierso jou knoppie stel. Ja. Alles is programmeerbaar. So jy kan jou ligte laat werk op daai en jou silinders, jou autosteer kan jy rondskuif. Alles wat jy wil rondskuif, kan jy rondskuif. Hierso is jou party trick, jou suspensie wat jy kan beheer, so jy kan hom lok laat dit soos 'n vaste wiel is, dat hy nie suspensie het nie, maar ek het nog nooit nodig gehad om dit te doen nie. En dan al wat ons nou hier doen, hierdie skerms kan jy nou maar draai en swaai en skuif soos jy wil. Daar's jou silinders. So al wat jy nou sê, jy soek daai ene nou. Kom ons sê nou op die derde een. Ek gaan dit net nie nou doen nie, want anders gaan ek die kraglyne vasry. Maar dis al. Jy skuif hom net en jou hak se silinder sit jy altyd op die knoppie agter op. Ja. Hy het 'n silinderknoppie agter. Soos wat jou lifte knoppie het, Ja. so het jou silinders ook 'n knoppie. So as jy nou agter staan, kan jy jou hak net bietjie op of afstel van buite af. Dis nie nodig om te in en te uit en al daai dinge te doen nie. Okay, so wat jy vir my wil sê is baie maklik om die ding te gebruik. En as jy dit met vorige presisie goed wat jy gehad het moet vergelyk, wat werk vir jou die maklikste? Kyk, dit werk ewe maklik, maar ek moet sê die Fenton is geriefliker om mee te werk. Ja. Baie geriefliker om mee te werk, omdat jy kan alles stel soos wat jy dit wil hê. So met die ander, jy kan nie kies wat se valve bank is, wat se knoppie.
Jy moet fisies gaan, ek het die verkeerde pype in jou pype ruil en So wat jy wil sê is met ander goeders, met hierdie ene leer jy die trekker, met ander goeders leer die trekker jou. exactly, ietsie in daai lyn, ja. Net hier, ons is nou bietjie in 'n slegte land met al die kort rytjies. Maar wat? Dit moet ook gepland word, nee. Okay, jy het al so 530 uur op hierdie ouetjie. Yes. En wat sou jy sê, sal jy die trekker aanbeveel vir ander ouens? Definitief. Veral as jy self die trekker ry. Jy is nie lus om heel dag te skit en 'n lawaai te hoor nie. Ek meen, hoor hoe stil is dit hier in die kar, Ja. kan jy. Meestal omdat ons teen 1300 rpm's werk, maar dis gemaklik. Dis lekker om met hom te werk. Dit voel nie soos 'n werk nie. En dit is waar jy wil wees, né? Dis waar jy wil wees, ja. So kry vir jou 'n Duckvent, linkie bo of hier onder. Kom jy met hulle in kontak. Ek dink regtig een van die veelsidigste trekkers op die mark. Veral as jy in jou hoor, kyk, dis nie regtig hoë horsepowers nie. Dis baie hoë horsepowers, nê, as jy in daai tipe klas kyk. So, linkie bo of hier onder. Dis die Farm Spice af hier naby Middelburg. Tot volgende keer. Groete.